Kom ons bid saam. Onze dierbare Hemelse Vader, baie dankie Here dat ons hier kan wees. Dankie dat ons in hierdie oggendure net kan ons hoofde kan buig en ons lewens na U toe kan bring en deur U woord gevoed kan word. So seën asseblief hierdie oomblikke. Amen. Baie dankie vir die geleentheid wat gegee is aan Abundant Life om deel te wees van Limpopo kampvergadering. Dit is vir ons absolute voorreg om deel te kan wees en ons hoop dat elkeen van ons werklik waar 'n seën van die Here sal ontvang. So ja, ons het baie planne gehad en baie idees gehad om te deel met al die jong mense van Limpopo, maar op die einde van die dag moet jy maar jou dinge nouer en nouer maak tot jy gekom het waar ons nou is. So en ek hoop werklik waar dat die Here ons hierdie tyd sal seën. In Abundant Life het ons deur die hele lockdown het ons maar bly werk, ons het bly uitreikingswerk doen, ons het baie voedingsskemas gehad ensovoorts. En die Here het ons werklik waar geseën in hierdie tydperk van die lockdown. So en natuurlik het hy vir ons ook die nuwe metodes gegee om te kan uitreik, soos wat ons almal maar doen en al die kerke doen, en dit is om deel te wees van die uitsendings op YouTube en op Facebook en al die tipe van goeders. So, en hier is ons vanoggend by mekaar en het is 'n voorreg om dan weer eens Limpopo jong mense te kan bedien. Mag die Here hulle elkeen ryklik seën. Nou ja, ek wil graag begin deur te sê dat soos wat julle sekerlik al agtergekom het, is ons tema wat ons gekies het is vind jou identiteit. En nou ja, ons kan met flitser gaan soek, ons kan met baie dinge gaan soek identiteit, maar waar vind ons identiteit? Waar lees ons in die Bybel van identiteit? Nou kom ek sê vir julle, as ons die Bybel moet gaan lees, gaan ons identiteit op identiteit op identiteit kry en sien waar mense het verloor het, waar hulle dit weer gevind het ensovoort. So ek gaan net na 'n paar dingetjies kyk. Baie kere verloor ons die belangrikheid van identiteit. So, ons is so besig om ons identiteit te soek in allerhande ander plekke. En dan vind ons identiteit op die einde van die dag en op een plek, en dit is by Jesus. So, nou wil graag vir julle begin deur 'n storie te vertel wat met my gebeur het 'n paar jaar gelede. Abundant Life is gevra om 'n kamp te gaan doen by Leeuspoort. En ons het ons bus gepak en ons is reg gewees vir die kamp en ons is almal so toe en ons kom daar aan. Die eerste aand spak ons goeders uit en ons doen ons eerste program en kry die kinders alles reg en goeders ensovoorts. En ons eet die aand en die aand toe gaan ek terug na my kamer toe waar ek bly en slaap. En ek gaan na die, en nou ek moet nou eers dit sê dat hierdie kamer is nou net oorgedoen. 'N splinter nuwe kamer. Alles in my kamer is nuut. Nuwe beddens en nuwe teëls gelê. Die badkamer is 'n nuwe bad ingesit, nuwe wasbak, nuwe teëls gelê. Die kombuis is nuwe kombuiskaste ingesit dat die stof wat nog gemaak is toe hulle die kombuiskaste ingesit het, né? Die stof lê nog op die kaste hier en daar. Van die kaste het nog die plasties oor wat ek kon afgetrek. So nuut is daai plek oorgedoen. Ek moes die plasties van die matras afhaal om my beddegoed te kan opsit. So nuut was hierdie plekkie gewees waar ek gebly het. En ek het my bord gevat na die wasbak toe en ek het hom in die wasbak gesit. My dogter het ingekom wat ons gaan help het met die kamp ook. Sy het ingekom en gesê, "Pa, hier is my bord, kan ek die was?" Ek sê toe, "Nee, ag, gaan jy op die nagmars saam met die kinders? Ek gaan sommer vir ons die skorre goed gewas en alles." En ek draai die warm kraan oop en ek begin die water in te tap met die twee borde in die wasbak. En terwyl die water begin intap, draai ek om, want die foon het gelei wat bo op die yskas is, en ek draai om en ek haal die foon van die yskas af en ek sê, "Hallo,
En aan die andere kant was iemand geweest wat een redelijke ernstige situatie en een probleem met mij wil bespreken. En ik is in gedachte, praat ik met die persoon en weet julle wat gebeur? Terwijl die water in die wasbak inloop, loop ik met my cellfoon by die deur uit van die woonstelletjie. En ik loop af in die pad en ek gesels en ons gesels en ons los die wereldse probleme op en ek hou aan gesels en ek is nadering weer terug op die pad voorbij my woonstelletjie en ek draai om en ek loop weer af in die pad terwijl ek gesels. En nou, jullie weet wat op die huidige oomblik gebeur in my huisie, hè? Ja. En ek stap weer een keer af, en toe ek die derde keer terugkom, wat ek in die pad afgestap het, stap ek, en ek is bijna klaar met die oproep, stap ek voorbij, en ek sien, hi, my sister het gearriveer, want sy kom ook wel help met die kamp, en ek sien, sy het gearriveer, en ek sê, bye, en ek sê die voer neer, en ek ga na my sisterse woonstelletje toe, en sy is bezig om al haar goedjies recht te sit, en ek sit daar by haar, en ek keier met haar, ons gaan selfs lang in sand oor allerhande dinge, toe sê sy vir my, ja, sy het vreselik, haar skouers is vreselik seer, haar nek is seer, en ek sê, man, kom jy so, dat ek vir jou lekker massering gee, weet, en ek masseer haar daar, en ons gesels oor baie ding, en ek masseer haar, en jylle weet wat intussen gebeur in my huisie, daar is een warm kraan, wat oop is, en die wasbak loop oor, maar ek besef dit nie, ek masseer haar, en toe ek al klaar gemasseer het, toe gaan leek op die bed langs haar, en ons gesels lang en sang, oor alles wat ons oor kan gesels, want ons het mekaar vir die hele tyd nie gesien. En die volgende oomblik, ek het so half van die slaap op nog geraak, lei my foon, eindelijk nie my foon nie, my tweerichting radio wat in my sy was, en het is, papa kom in, en ek sê, ja, kom in, en sy sê, wou papa die skorrel goed gewas het, en toe sy dit vir my sê, toe besef ek, wat ek gedoen het, ek hardloop by aan my sisters huisie af, en soos wat ek na my woonstel toe hardloop, sien ek die kaskade waterval by my trappe afkom, warm water, en ek kom by die deur, en ek kyk na my huisie, en is 'n stoombad, want die hele vloer is onder water, die kaste is onder water. Ek probeer die laai uit die kas uittrek om die water uit die laai te kan gooi, maar die laai is al so opgeswel dat ek nie die laai kon uitkry. Die deurtjies, nou jylle onthou, dis alles splinternuwe kaste hier gewees. Splinternuwe woonstel gewees. En alles, maar alles is onder water. Warm water. Ek kon daai aand nie slaap nie, en ek kon nie by myself dink, hoe op dees aarde kan jy vergeet om 'n warm kraan nie toe te draai. Ek was so besig geweest met ander goeders en ander probleme, en my brein was so op ander goeders gefokus, dat dit wat eindelijk die belangrike ding was, wat ek nou moes omgesien het, het ek nie nou omgesien. En is dit nie vandag wat ons probleem is in die lewe, rondom ons identiteit nie? Ons is so besig om 'n identiteit te gaan soek in hierdie wêreld, en ons hart loop so rond in hierdie wêreld om 'n identiteit te gaan soek, en ons doen soveel dinge in die wêreld om net 'n identiteit te kan kry en om iets te wees, dat ons eindelijk ons identiteit verloor. Want die enigste plek waar ons identiteit kan kry, is in Christus. Dit wat belangrik is, Christus is waar ons identiteit
moet kry. So ek wil graag hê ons moet gou blaai na Genesis hoofstuk 2, ag hoofstuk 3. Ons gaan kyk na hoofstuk 3. Nou Genesis hoofstuk 1 vertel vir ons die skepping in detail, né? Dag 1 is dit, dag 2, dag 3, dag 4 ensovoorts. En dan kom ons by hoofstuk 2. Nou fokus ons meer op die skepping van die mens, né? Wat het die Here gedoen? Hy het hulle identiteit gegee daar in die tuin. En ten spyte dat hulle naak was, het hulle identiteit gehad. En hulle was trots geweest op wie hulle is. En hulle het geweet waarvoor hulle daar is. En wat hulle taak is om alles te doen. En hulle het geen probleem gehad. Een mens met identiteit het nie een probleem om iemand anders in die oë te kan kyk nie. Een mens met identiteit het nie een probleem om sigbaar te wees nie. Want hy het identiteit. Hy weet wie hy is. Hy weet waarvoor hy daar is. En dit is Genesis 2. En dan kom ons by Genesis 3. Nou, Genesis 3 begin met maar. Nou, jy kan my enige ding vertel. Jy kan my vertel wat so wonderlike mens ek is en wat so fantastiese werk ek doen. Maar as jy die woordjie maar sê, maar, ek wil net vir jou dit sê, dan kanselleer jy alles uit wat jy vir my voorheen gesien. Is ek reg of verkeerd? So, nou, hoofstuk 1 en hoofstuk 2 gaan oor die prachtige skepingsverhaal en die skeping van die mens. Hoe wonderlik die Here alles geskaap het en hoe wonderlik die hele tuin van Eden is. En dan begin hoofstuk 3, maar. En dit sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, jy mag nie eet van die boom van die tuin nie? En sy het gesê, en sy antwoord, van die vrug van die boom van die tuin mag ons eet. Maar van die vrug van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, jylle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroep nie, anders sal jylle sekerlik sterf. Toe sê die slang vir die vrug, jylle sal gewis nie sterwe nie. Net die Heer het vir Adam en Eva gesê, jylle kan van alles eet. Alles eet in die hele tuin. Moet net nie van die boom in die middel van die tuin gaan eet nie. Want dit is die boom van goed en kwaad. So luister vir my. Want as jylle van die boom gaan eet, dan gaan jylle sekerlik sterwe. Jylle gaan doodgaan. So, en nie kom die slang en sê vir vrou, nee man, jylle sal nie doodgaan nie, so raad jylle van, en wat gebeur? Hierdie slang begin stadig maar seker die identiteit te steel van hierdie vrou. Van wie en wat sy werklik waar is. En hy begin stadig maar seker haar fokus weg te vat van dit waarvoor God haar en haar man voor geroep het op hierdie aarde. En dit is precies wat gebeur het met my daar aan. Ek het my fokus was net afgehaal en het het een groot gemors veroorsaak. Een groot gemors het het veroorsaak. In elk geval, so, en hulle eet toe van die boom. En sy eet toe van die boom en sy gaan geef vir Adam en sy geef vir Adam ook van die boom. En hy eet van die vrug. En al twee val in sonde. En wat gebeur? Daardie aand wat Jesus in die tuin moes ingestap het, en net tyd saam met sy kinders wou spandeer het, stap in die tuin in, en Adam en Eva gaan kruip weg. Hoekom? Want hulle het hulle identiteit verloor. Hulle het die kans gesien om God mee in die oë te kyk nie. Hulle het die kans gesien om mee te kan staan en te weet wie en wat hulle werklik waar is nie. Want ewe skielik is hulle nie meer wat hulle gedink het, hulle is nie, want hulle is nou kaal. Hulle het hulle identiteit verloor, terwyl hulle gaan wegkruip het van God af. Nou, hier kom jy mooi deel in. As God werklik waar, as ek God was, en ek het die mens geskape, en ek het
soveel tijd in hom ingesit om te vorm na my beeld. En ek het alles ingesit om hom te maak dat hy van so aard kan wees, dat hy self onderhoudend kan wees. Dat hy kan dink en begin redeneer, ook soos wat God kan dink en redeneer. En ek het gefondeer die tuin gevat. Ek het om sy werk gewys, ek het om die skepping, want die hele skepping is gemaak vir die mens, sodat die mens op die einde van die dag dit kan geniet en kan inneem en dit kan waarneem elke dag en ook daarna kan omsien. En toe het God gegaan en hy sê vir hulle, ek gee nou vir julle alles. En al wat ek wil julle doen is, kyk dan. En hier is my waarskuwing, asseblief, moet net nie eet van die boom wat in die middel van die tuin is. Dis al wat ek julle vra. Klein dingetjie, moet net nie van die boom eet. En Adam en Eva het uiteindelik gegaan, hulle het gesê, ons gaan van die boom eet. En hulle het van die boom geëet. En as ek God was, so ek in die tuin gestap en gesê, as ek hierdie twee in die hande kry, dan draai ek hulle nek om. Net so. Ek is klaar met hulle. Ek het hulle alles gegee wat ek hulle kan gee, en dit is wat hulle doen met wat ek hulle gegee het. Maar wat hy gedoen het is, hy het ingestap daarin laatmiddag, terwyl die son begin sak het, en hy eindelijk gewag het dat hulle hom moes ingewag het, stap hy alleen daar in die tuin in, en hy het hulle al klaar vergewe. Hy het hulle klaar vergewe. Hy stap daarin en hy sê, ek het hulle klaar vergewe. Al wat ek doen is, ek soek julle nou, om terug te kom na my toe. Ek sê hulle onder geskop het, en gesê, daar gaat julle, jy weet, uit die tuin uit, laat ek nuwe mense maak, wat vir my gaan luister. Maar nee, hy sê, God is liefde, ek gaan hulle soek, en hy gaan soek hulle, en hy roep hulle, en hy kry hulle, en toe hy hulle kry, toe sê hy vir Adam, wat het jy gemaak? Vers 10 sê, ek het die geruis gehoor, sê Adam, in die tuin, en gevrees. Vrees kom, wanneer ons identiteit verloor. Vrees kom as ek nie meer weet wie en wat ek is nie. Vrees kom as ek onseker is oor myself en sekere dinge in die lewe. Vrees kom wanneer ek my identiteit verloor. Hy sê, want ek is nou naak. Daarom het ek my gaan wegsteek. En Jesus sê vir hom, wie het vir jou gesê dat jy is kaal? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, Adam? Nou weet ek nie of dit een toets was vir Adam gewees, of wat dit was vir Adam nie, maar as jy geëet van die boom, en die mens antwoord, die vrou, wat jy my gegee het, het my laat maak eet van hierdie boom. Vir wie gee Adam die skuld? Hy gee vir God die skuld, en gesê dat die vrou wat jy my gegee het, is nie my skuld dat ek van die boom gegee het nie, en dit is nadat Jesus hulle gaan soek het, en gesê het, ek soek julle, ek wil julle terug hê. En toe gaan die vrou, en hy kyk na die vrou, en hy sê vir die vrou, hoekom het jy geëet van die boom, en hoekom het jy vir jou man gegee? Toe sê sy, dit is die slang, het my bedrieg, en dis hoekom ek daarvan geëet het. Wie die slang in die tuin gesit? God. En weer eens, as jy nie die slang in die tuin gesit het nie, sal ons nie daarvan geëet het nie. So wie gee Eva die skuld? Sy gee ook die skuld vir God, om te sê dat dit is die slang wat jy in die tuin gesit het, wat my mislei. En dis hoekom ek van die boom geëet het. En toe draai Jesus, toe draai God na die slang, en hy sê, omdat jy dit gedoen het, vervloek is jy onder al die vee van die dieren, op jou buik sal jy seil, op jou maag sal jy seil, en die stof van die aarde sal jy nou lewe.
En toe gaan Jesus en hy gee vir Adam en Eva die hoop. Die hoop wat hoop is bo alle ander hoop wat daar kan wees. Hy gee hulle hoop sodat hulle weet dat hulle identiteit kan terugkry om te kan weet wie en wat hulle is en waar hulle hoort in hierdie lewe. En hy sê vir hulle, hy sê en ek gaan nou vyandskap stel en is die heel eerste profesie wat ooit in die Bybel geskrywe is van hoop. En dit is die versie waarin ons vashou deur al die eeue deur tot vandag toe. En dit is wat ons vandag ons identiteit gee. In ons kerk, in ons lewe, oral waar ons gaan. Hy sê, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou. Kyk, wie is die vrou? Dis die kerk. Jou is die duivel. So ek gaan vyandskap stel tussen jou en die duivel. So die vrou en die kerk en die duivel. So daar gaan altyd vyandskap wees. Die duivel gaan nooit hou van die ware kerk. Nooit. So daar gaan altyd probleme in die kerk wees. Omrede, die duivel haat Godse kerk. Hy haat Godse mense. So, en dis hoekom daar altyd vyandskap sal wees. Dis in jou saad en haar saad. Soos wat die nakomelinge kom. Geslag na geslag na geslag gaan daar altyd 'n groot stryd wees en die duivel gaan altyd daar wees om Godse kinders seer te maak. Hulle weg te vat van God. Probleme te veroorsaak. As daar nie probleme in jou lewe is nie, as daar nie probleme in die kerk vandag is, want jy weet jy is in die verkeerde kerk en jy is besig met die verkeerde ding. So, as daar probleme is, dan moet jy weet jy is besig met die regte ding. Want die duivel sal altyd veroorsaak dat jou gedagtes moet weggevat word van die belangrike dinge wat gedoen moet word vandag in die lewe. Net soos dat hy my gedagtes weggevat het daai dag van die wasbak af. Wel, hy het seker gedoen, ek het seker per ongeluk gedoen, maar dat my gedagtes weggegaan het, het dit 'n groot gemors veroorsaak in my lewe. So ek gaan vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal die kop vermorsel van die slang en jy sal hom aan die hak skeen byt. Ja. Al ooit jou identiteit gaan teruggee om vir jou te sê wie en wat jy is. Is die feit dat ek aan die kruis gaan sterwe vir jou sondes om weer vir jou 'n lewe te kan teruggee. En dis die profesie waar ons vashou vandag. Dis al waar ons kan vashou vandag, dis om te sê dat die Here vir my gesterf het. Ek is sy kind vandag. En daardat ek my identiteit teruggekry. Dit is presies wat die Here graag wil hê ons moet doen is. Hy sê ek klop elke dag in jou hart. Kom na my, kom na my. So, en as ons gaan kyk na Johannes 9, ek wil graag net vir julle vra, wie gee vandag die eerste tree in ons lewens om ons identiteit in Christus terug te kan gee? Johannes 9. Hier lees ons die verhaaltjie van die blinde man. Die blinde man wat daar gesit het langs die pad en gebeur het. Ja, wat sy identiteit het hy gehad? Hy het niks gehad om voor te lewe nie, behalwe om elke dag te oorleef. Hy het geen hoop gehad in sy lewe nie. Nee? Geen hoop. Hy het net daar gesit en het gebeur, hy was blind gewees, hy was arm gewees. En die beste van alles is, hoeveel ander mense het nie op hom gespoeg en hom sleg gesê. Johannes 9. En ek wil hê julle moet net 'n bietjie dink. Ons het net gelees van Genesis, waar Jesus in die tyd ingestap het. En hy het sy mense gaan soek. Né? Nou kom ons kyk na Johannes 9. Eerste vers. En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was van sy geboorte af. Wie verbygegaan? Jesus het verbygegaan. Né? Jesus het by die blinde man gegaan. Die blinde man het gesê, ach Jesus, asseblief, kom na my toe nie. Kom help my asseblief, ek is blind. Kom, nee. Adam en Eva, precies dieselfde. Hulle het nie gaan wegkruip en gesê, ach liefie, asseblief, vergewe ons, asseblief, kom soek ons. Nee, hulle het gaan wegkruip.
Maar hier sien ons dat Jesus het hulle gaan soek, en hier kom Jesus, en hy wat doen hy? Hy kom na die blinde man toe, hy gaan soek die blinde man, om hierdie blinde man gezond te maak. Want hy sê so, en toe hy verby gaan, sien hy een man. Hy sien die man. Die man kan nie vir Jesus sien, want hy is blind. Nou, my lieve jong mense, Jesus sê, ek staan by die deur en ek klop. Het ek om gevra om te klop? Het ek gevra om my te nag? Dat ek my hart vir moet gee? Nee, ek vra om niks. Jesus vat altyd die eerste tree in elke mense lewe om hom by hom uit te kry, sodat ons weer sy kind kan word. Elke keer vat hy die eerste tree. Toe Adam en Eva gesondig het, wat hy gedoen? Hy is die een wat die tree geneem het om hulle te gaan soek. Toe die tyd was dat hy in die kruis moet sterf, het hy nie gewacht dat die mense om moet roep en sê, kom asseblief, dis nou tyd dat u kom om vir ons aan die kruis te sterf, sodat ons ons lewens en ons identiteit kan terugkry in u nie. Nee, Jesus het gesê, dit is nou tyd dat ek moet teruggaan. Dis nou tyd. Of hulle my gaan aanvaar of nie gaan aanvaar nie. Ek gaan nou vir my kinders sterf. En Jesus sien ons. En hy het verby gegaan en hy het een man wat blind was van geboorte af, het hy gesien. En sy disciples vra hom en sê, Rabbi, wie het gesondig? En dan lees ons die res van die verhaal van die blinde man. Van wat die Heere gedoen het in sy leven, en hoe die Heere hom gezond gemaakt het. So, nou, ek wil graag vir julle een verhaalkie vertel. So, paar jaar gelede, het ons een video gemaakt van een Zulu school, een documentaar gemaakt van een Zulu school in Gugulethu. En terwijl ons het gedoen het, het ons iemand gesoek wat baie, baie arm is. En, want ons wil een deel van die video gemaakt het om vir die mense te wys wat sy armoede in daai omgewing is. En ons het op die einde een dame gekry wat in een stokhuis bly, as ek het so kan stel. Dit is net stokke wat in die grond in geplant is, en haar bed was daarin gewees, en as die wind waai, het die wind deur die stokke gewaai, want daar was niks gewees wat die wind kon gekeer het. As het gereen het, het die water net in haar kamer ingeloop, en sy het haar bed op blokke gesit, so dat haar bed hoog genoeg kan wees, so dat as die water oploop, en sy was net vel en been. Daar was niks in haar gewees nie. So, en ons het hierdie dame gekry, sy was seker so by die 65 jaar oud gewees. My hart het net gebreek, en al wat daar gestaan het, het net, mens kan nie glo dat mens in sulke omstandighede kan bly. En terwijl ons daar so sit en daar kyk en foto's neem, was het so gemeenskapelike ding gewees, ons moet vir hierdie vrou help. Ons moet iets vir haar doen. Kom, ons doen net iets vir haar. En ons het gekyk om geld by mekaar te kry, en ons het, want ons het vir haar huisie gaan bou. En ons het probeer geld by mekaar maak, en het nie gewerk nie. Wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk het gebeur, maar die Heere sê vir ons, julle gaan vir haar huisie bou, een oogend toe is gebid het ouwe, en jylle gaan jylle kar klim, en jylle reis soon toe, en ek gaan vir jylle al die materiaal gee, wat jylle nodig het, om vir hierdie dame, een huis te kan bou. En ons was in die kar, en ons het in geloof gerei, met baie twyfel ook in ons harte, gaan het regtig gebeur, dat die Heere vir ons alles gaan gee, wat ons nodig het, om hierdie dame huis te bou. Maar ons het gerei, en toe ons by die skooljaar inrei, toe, ek vertel nou een story baie kort, want dit is eindelijk baie lang, maar toe is inry by die skooljaar, toe staan daar so een hoop blokke, cementblokke, een hoop sand en een hoop klip, en ek gaan na die dame toe, wat die hoof is van die skool, en ek sê vir haar, Tandi, wie sy goed is as hierdie, sy sê, sy weet nie, iemand het dit kom aflaai, so jylle kan dit maar kry, om te gaan bou. En ons laai dit op die bakkie, en ons rai stuk vir stuk aan, en ons begin hierdie huis te bou, uit materiaal wat die Heere voorsien het, wat niemand weet waar het vandaan kom nie.
En as ek julle die hele storie kan vertel, hoe dit gereën het, hoe die Here die reën gestop het en hoe alles gebeur het, dat ons hierdie huisie kan bou, is dit 'n wonderwerk op 'n wonderwerk op 'n wonderwerk wat gebeur het, dat ons hierdie huis kon bou. En toe is die dag die sleutels vir die vrou gaan gee, toe staan ek, kyk diepte in water, nie enkel diepte nie, kyk diepte in water langs haar bed, want dit het so gereën, en ek gee vir haar die sleutels van haar huisie, daar in haar stokhuis. En ek sê vir haar, hier is nou vir jou huisie. Nancy Keer, kyk hy laak. Dit is in Zulu gesê, hier is die sleutels van jou nuwe huisie. En sy daar nou 'n bietjie gelê, ijskoud, sy die sleutels gevat, en sy het gesê, ja Bolga, dis baie dankie. En ons het in ons kar geklim, en ons het gery. En ek het, soos het is rondgegaan, het ek hierdie verhaal vertel in elke kerk omtrent waar gekom het, hoe die Here net voorsien het, en hoe wonderlik dit was. En toe ek eendag uit die kerk uitstap, gryp oom my daar agter die kraag, en sê, ek kan dit nie glo wat julle gedoen het nie. Ek kan dit nie glo nie. En ek sê vir hom, wat het ons gedoen? En hy sê, dat julle huis vir 'n vrou bou in Gesoei, met daai hitte wat daar is, en julle sit nie eens vir haar 'n ceiling in nie, 'n plafon nie. Ek sê, oom, as ek geld gehad het, ek vir 'n plafon en 'n airconditioner ingesit. En hy sê, en hy haal 'n chequeboek daar uit, en hy sê, hierso, en hy geef my 'n cheque van R2000, en hy sê, gaan sit uit vir die vrou, asseblief, vir ceiling in die huis. Ek sê, enige tyd, oom, ek strei nie verder met oom nie. En die eerste geleentheid wat ons gekry het, is ons toe weg, toe Gesoei toe. En ons het die plafonne gaan koop, en toe is daar by haar huisie kom, moes ons haar hele huisie leeg dra, al haar meubels uitdra, nie dat sy baie gehad het nie, en ons het begin om die plafon in te sit, en al die goeders, en toe is klaar is, stap ek uit haar huisie uit, en ons wil alle goedjies terugdra, en sy sit daar so een kant onder die boom, en sy hou ons net dop, en ek gaan haar toe, en ek sê vir haar, mama, dis hoe jy maar in Zulu met hulle praat, mama, ken jy die Here? En sy kyk my so snaaks aan, en ek sê, het jy al ooit met die Here gepraat, sê van? En sy sê, nee, sy het nog nooit met die Here gepraat. En ek besef, Jesus is besig om 'n huis te bou, ons sit vir 'n plafon in, weet ons, maak 'n huis vir skoon tot en al die goeders, maar ons het nog nie 'n woord oor die Here met haar gesels. En sy is soos half identiteitloos, van die beginne wat ons haar ontmoet het. En ek sê vir haar, so ken jy die Here? Do you know God? Jy maak so cool en cool. En sy sê vir my, die enigste ding wat ek van die Here ken, is dat hy vir my 'n huisie gegee het. En ek dacht by myself, man, weet, as dit is hoe sy die Here moet ervaar, deur ons, was alles die moeite werd gewees. En die jaar daarna, toe reël ons een sop en een sop kombuis, en ons nooi haar ook uit, en ons gaan haal haar, en ons vat haar na die skool toe, en ons deel sop uit, en ons kos, en hulle kry klere, en alles wat hulle kan kry, en ek sê vir haar, ach, en allemaal staan daar so, en die skoolhoof sê, wacht, wie is van hierdie mense hier so, wat iets vir julle ook wil sê, en na 1, 2, 3 het gepraat, en die volgende om te staan hierdie, ou gokko op, ou mama op, en sy sê, sy wil graag iets hier sê, en sy sê, sy wil net graag sê, dat van dat Abundant Life vir haar huisie gebou het, het sy weer 'n identiteit gekry in haar lewe. Het sy weer 'n rede gekry om te kan lewe in hierdie lewe. En jaar na jaar het ons haar gaan besoek en gaan besoek, en ons het haar gaan sing en vaar, sy kon nie lees nie, sy kon nie skryf nie, maar sy het altyd sondag gebid, en al die goede, sy is altyd baie dankbaar gewees, sy is asof sy al uitgekyk het vir Abundant Life, om vaar te kom kuier in die huisie wat ons vaar gebou het, en sovoorts, en in een jaar,
So 3 jaar geleden of 2 jaar geleden, toe pak ons een maandjie kos, ek en my vrou, en ons besluit om ons gaan vir haar die kos vat vir die dag. En ons ry toe soontoe, ons gaan sit daar neer en ons klop aan die deur en daar's niemand nie. Ek gaan kyk deur die venster en klop aan die venster en daar gebeur niks nie. Ek gaan naar die ou stokhuisie staan ook nog daar so een kant toe en ek gaan na die stokhuisie en kyk deur die stokkies en ek sien niemand daar nie. En die volgende oomblik kom daar 2 kindertjies deur die bosse gehardloop so na ons toe en hulle kom daar by ons aan. Ek sê vir hulle, waar is die Gokko? Jy weet? En hulle kyk my so snaaks en ek sê, waar is die op Gokko, weet? En wys hulle die kos wat ek graag vir die Gokko wil gee en alles. En hulle wys my, ek moet saam met hulle gaan. En ek en Tannie Marina, ons hardloop, en die hardloop, maar ons stap achter hulle aan terwijl hulle voor ons uit hardloop. En hulle gaan so paar weer boompies en goeders. En die volgende oomblik gaan staan hulle stil en hulle wys vir ons daar. En daar lê die hoop grond. Gokko is toe al reeds 3 maande terug oorlede. En daar staan ek by haar graf en ek kry 'n knop in my keel om te besef dat as ons nooit deel geword het van Gokko se lewe nie, sou ek by 'n graf gestaan het met onsekerheid, by 'n identiteitlose mens en nie geweet het of daai persoon ooit 'n kans gehad het om Jesus ooit weer te sien in hulle lewens. Die ding is, as ons identiteit kry, dan gee jy die Here vir ons weer een vermoë om vir ander mense identiteit te kan gee. En dis waarvoor die Here ons geroep het, toe hy in Matteus 28 gesê het, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Wat is identiteit? Hulle is disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, gee hulle die identiteit van die drie eenheid. Gee hulle daai identiteit. Gee hulle daai hoop. Die Here sê vir ons, dit is tyd dat ons moet identiteit gee vir mense. Aan wie hulle behoort, wie hulle is. En dit is wat die Here gedoen het met hierdie blinde man. Hy het gegaan en hy het op die grond gespoeg. Hy het klei gevat, gemaak met dit. Hy het dit aan die blinde man se oë gesmeer en hy het gesê, gaan was jou in die bad van Siloam, wat vertaal word uitgestuur. Nou luister nou baie mooi. In vers 4, net voordat hy het vir die man gesê het, sê hy vir sy disippels, ek moet die werk doen van hom wat my gestuur het. En toe sê vir die blinde man, gaan na die bad van Siloam wat vertaal word, uitgestuur. Blinde man, waar gaan jy jou identiteit kry? Waar gaan jy jou identiteit kry? Na die ene wat gestuur is na jou. Die ene wat gekom het om jou te soek. En die blinde man het dit al gekry, het gegaan na die bad van Siloam en het sy oog gewas. En toe hy dit klaar gewas het, toe kon hy sien. Want hoekom? Hy het Jesus se stem gehoor. Hy het Jesus se stem gehoorsaam. En wat is die derde ding wat hy gaan doen het? Om sy identiteit vol te maak. Hy het gaan getuig van Jesus. Die eerste ding wat hy gesê het is, sy vriende sien hom en hy sê, hy, is dit nie die ons Jomma wat blind was nie? Maar hy sien hom. Is dit rarig hy? Ja, nee, dit, ja, dit lyk soos, ja, dit is hy, weet, en hy sê, ja, dit is ek, ouwens, dit is ek, ek kan sien, hoe het jy gesien, hoe kan jy nou sien, een man, luister nou mooi, een man met die naam van Jesus, het klei op my oog gesmeer en gesê, gaan was jou in die bad van Siloam, en toe ek myself was, toe kon ek sien, en hulle vat om, hey, dan moet jy daar het na die fariseers nie, ouwens toe gaan, ne, so dat hulle kan sê, jy is skoon, jy is rein, weet, jy het nie meer die vloek van God op jou nie, en hulle vat om so en toe, en hulle sê vir hom, wat het gebeur? Hy sê, daar het een man gekom, en hy het klei op my oog gesmeer, en nou kan ek sien, en hulle sê vir hom, wie sê jy, wie dink jy is hy? En hy sê,
Ek sê dit van hy moet 'n profeet wees. Hy is nou nie net meer 'n man wat Jesus genoem word, maar hy is nou 'n profeet. Kan julle sien hoe hierdie man sy geloof in hom begin groei het en ook sy identiteit in Christus begin groei het? Hy is nou 'n profeet. En toe later dan toe laat hulle sy ouers kom en vra vir sy ouers en later toe vra hulle weer 'n keer, vertel ons weer die storie, wat het gebeur? En hy sê, ek het al vir julle keer vir julle hierdie storie vertel, julle het weer 'n keer en weer 'n keer en weer 'n keer hoor. Dit klink vir my asof julle ook sy disippels word. Wat gebeur? Die man se geloof groei nog meer. Nou sê Jesus is 'n rabbi, né? Hy is nie meer 'n man, hy is nie meer 'n profeet, hy is nou 'n rabbi. Okay? En toe sê hulle vir hom, jy is 'n disipel van daardie man, maar ons is disipels van Moses, dis vers 28. En hy gaan aan en hy sê vir hulle, die man antwoord hulle en sê, hier is tog iets wonderliks, dat julle nie weet waarvandaan hierdie man is nie. En hy het my oog geopen. Ons weet dat God nie sondaars voor nie, maar iemand wat godsvreesend is en sy wil doen. As hy nie van God was nie, sou hy niks aan my kon doen nie. Jo. Kan julle sien hoe hierdie man sy geloof en identiteit net gegroei het in Christus? Dit was 'n man wat my gesond gemaak. Nee, dit moet 'n profeet wees. En hoe meer hy getuig, nee, dit moet 'n rabbi wees. Nee, wag, hy moet van God af wees. Okay? Julle sien hoe groei die hoe groei sy geloof. En toe gooi hulle hom uit. Hulle is so kwaad, hulle gooi hom uit die sinagoge uit en hy val daar op die trappe neer onder en Jesus hoor wat gebeur en Jesus gaan na hom toe. En hy kom by hom en hy sê vir hom, glo jy in die seun van God? En hy antwoord en sê, wie is hy, Here, dat ek in hom kan glo? Nou al wat hierdie blinde man nog kan onthou van Jesus is wat? Sy stem. Hy kan nie, hy weet nie hoe hy lyk nie. Al wat hy kan hoor is sy stem. En al wat hy kan herken van Jesus is sy stem. En hy sê vir hom, wie is hy, Here, dat ek in hom kan glo? En hoor wat sê Jesus. En Jesus sê vir hom, jy het hom nou gesien. Net wat jy net gehoor, maar nou sien jy hom. En hy wat met jou spreek, nou begin hy die prentjie by die gehoor uit te bring. Julle kom maar daarachter, ne? En hy sê, hy wat jy gehoor het, sien jy nou. En het is hy wat die seun van God is. En wat doen hierdie man? Hy val op sy knieën neer en hy aanbid vir Jesus. Vers 38. En hy aanbid hom as die seun van God. My liewe jong mense, my liewe vriende, die Here sê vir ons, al hoe ons identiteit ooit gaan kry, ons ware identiteit, is as ons vir Christus in ons lewens het. Dis wanneer ek die waarde van lewe, die waarde van wie en wat ek is en wat my doel op hierdie aarde is, sal besef as ek Jesus in my lewe het. En nog meer, as ek Jesus kan gee vir andere, word my identiteit net groter, my geloof word sterker in Christus en in hierdie lewe. Jesus wil hê ons moet, hy wil graag hê, dat ons moet hom elke dag in ons lewens innooi, sodat hy deel kan word van ons lewens. En toe hy Genesis 3 vers 15 vir Adam en Eva gegee het en gesê het, ek gaan aan die kruis sterwe vir julle, in hierdie groot stryd wat daar is in hierdie lewe, want ek wil graag hê dat julle julle identiteit moet terugkry in my, want dis al hoe jy gaan oorleef in hierdie wêreld, dis al hoe jy gaan staande bly in hierdie wêreld, dis al hoe jy gaan weet wie jy is in hierdie wêreld, is as ek vir jou gaan sterf aan daardie kruis, en ek doen dit vir jou met liefde. Jy het my nie gevra nie, jy het my nie gesmeek nie. Inteendeel het jy gaan wegkruip vir my en ek het nog steeds vir jou gaan doen. Al het niemand vir Jesus aangeneem op hierdie aarde of al het net een dit aanvaar, het Jesus nog steeds vir ons gesterf aan die kruis om vir ons ons identiteit in hom terug te gee. Om te sê, dit is my kind.
want ek het jou so lief gehad, dat ek my lewe aan die kruis gaan gee. Die vrou by die put, het hy dieselfde voorgedoen. Sy het haar identiteit heeltemal verloor. Sy het haar hele waarde verloor in hierdie lewe. En toe sy die oomblik vir Jesus ontmoet, het sy dit teruggekry. Die man van Gadara, wat in die graf te gaan bly het, wat seker die ergste vorm van sonde was, wat met jou kan gebeur, in sonde vandag. Identiteitloos, niemand wil enig iets van jou weet nie. Almal is te bang vir jou. Dat is geen hoop vir jou. Maar die oomblik, toe hy Jesus die kans gee, om sy lewe aan te raak, wat het gebeur? Hy het sy identiteit weer gekry. Hy het weer gevoel, hy is mens. Jesus het vir my kleed gegee om aan te trek, dat hy weer sy naaktheid kon bedek, dat hy kan weet, dat die beskerming is in Jesus. En dis wat die Here vandag vir my en vir jou wil gee. Hy sê, kom net na my, ek wil jou die beskerming gee. Ek wil jou graag wys, wie en wat jy werkelijk waar is. Ek wil jou wys, wat sy potentiaal is in jou, vir hierdie lewe. Daar was enige 50 rand nood gewees, nou net mooi gemaakt, prachtig, splinter nie. Uit die machine uitgekom, hy word op een hoop gesit, en word binnen in die boks gesit, die boks word vervoer na die bank maak die boks oop, en dat pak die note uit daar, en hier die 50 rand lood, lee daar so by homself, en hy so trots op homself. Ek ruik so lekker, ek is 50 rand werd, en ek is prachtig, en ek is mooi, ek kan nie wag, om uit die kluis uit te kom, en die wereld te ondervind nie. En is die lamp nie of die kluis die deur gaan oop en die lucht skyn daarin en die 50 rand nood kyk so rond en die sê, is dan lekker om die wereldse lucht het op my te kry en het uitgehaal, word in die ander kluis gesit daar by die toonbank en daar so en die volgende oomblik word die 50 rande allemaal uitgehaal en word getel en hy, en skree die 50 rand nood, want hy nie geding dat gaan so rof wees nie, jy weet, maar in elk geval, die 50 rand nood word toe oorgegee oor die toonbank, en het word, ek het nie my beersie, word binnen die beersie gesit, en is een van die beersies wat so buig, en hy maak so mooi toe, en die man druk die 50 rand nood, ach die beersie terug in sy sak, en hy stapt uit die 50 rand, my rug, Anna, ek het nie gedink, dit is wat dit gaan wees, as hulle my die kluis al nie, ek het gedink, ek gaan die wereld op een beter manier ervaar as dit, en sê lang nie of die man het by een winkel ingestap, en hy haal sy beestje uit, en hy maak hom op, en hy haal die 50 rand nood uit, is bykie rof, en het word oorgegeef vir die man achter die til, en die til het so moes een flappie, en hy word opgelig, die 50 rand word ingesit, en die flappie word uitgeklap, kaida, skree die 50 rand, maar niemand hoor hom nie. Is daar geen liefde in hierdie wereld nie? Dit is vir my baie lekkerder gewees, as ek nie daar in die kluis kon gaan leed, en daar geblei het, jy weet, en nou ervaar ek al hierdie pijn en lyding, en na rikkie toe gaan die til weer op, en die 50 rand nood word weer uitgehaal, dit word aangegee vir een rowwe en onbeskoelde man, met een vuil overall aan het, wat vol olie is, en die hande is vol olie, en hy val die 50 rand nood vrom op, en druk hom soms so, rof in sy sak in, en die 50 rand nood het besef, dit is die einde van sy lewe, daar is basis nou niks meer oor, hy is net verniel, opgevrommel, in die sak ingedruk, en daar is niks oor nie. Hy voel amper identiteitloos, jy weet, aangezien ons oor identiteit praat vandag. En daar gaan die man, kom by die huis, trek sy overall uit, gooi dit in die wasmachine, vergeet van die arme 50 rand nood, wat in die achtersak is. En
word in die wasmachine ingegooi en daar is die 50 rand nooit in die wasmachine en het is waspoeier en hy verdrink amper daar binnen in die wasgoedmachine en hy kla woes en wild. Wat het met my gebeur? Kon ek nie maar net geblei het daar by die kluis waar ek nie die son gesien het eers. Volgende oggend word die broek weer opgehang, daar lê in die son en bak homself stikken in die broekse sak. Volgende dag is die broek aangetrek weer en die man gaan af en hy stap na die treinstasie toe en hy kom by die treinstasie en hy soek sy geld en met die soek van die geld toe val die 50 rand noot uit sy sak uit op die grond en die man stap aan. En dit is so besig daar so allemaal loop oor die 50 rand en plat om, trap om plat en het is stof en het is vuilis. En hy lê daar so en hy sê, dit is dit. Ek gee op. Ek sien nie meer kans vir hierdie lewe. Ek is niks meer. Niks. En daar lê hy. Stasie word stil, eensaam. Hier en daar is nog een verdwaalde persoon wat rondloop, skout, vuil, opgefrommel, lewe het, hierdie 50 rand nood, so stief behandel. En die volgende oomblik, hoor hy een stemmetjie van een dogtertjie. Papa, papa, kyk, papa, kyk, daar is 'n 50 rand nood. En hy, sy gryp om in sy liggaam so op en lig, sy trek om so styf. Papa, kyk, dis 50 rand wat ek opgetel het. En die 50 rand noot, dink so by homself. Die wêreld het hom so stief behandel. Hy was in so groot gemors gesit gewees. Maar die oomblik, toe die dogtertjie hom gekry het, en sy hom opgehou het in die lig, toe besef hy, hy het nog nooit sy waarde verloor in die lewe. Hy is nog steeds 50 rand werd, alhoewel hy gevoel het, soos niks. Daardie aand, wat ek die wasbak oopgelos het, was het een groot gemors gewees. Ek het daar gesit en ek het gevoel asof ek niks werd is nie, daar is niks, alles het net uit mekaar het geval op die oomblik omtrent in my lewe, omdat my fokus nie op die regte plek was. Die wêreld kan ons so stief behandel, dat ons heeltemal ons identiteit in Christus kan verloor, as ons nie gaan onthou, dat ons sy kind is nie. Onthou, ons is sy kind. Ons bly sy kind. Die 50 rand nooit sal nooit sy waarde verloor. Hy bly 50, al is hy in die stof. Maar die oomblik as Christus ons weer optel uit die stof uit, en hy hou ons in die son van sy genade, dan besef ons weer eens, dat ons is sy kind. Dit is ons identiteit. Ons besef ons is soveel werd, dat hy gekom het, om vir ons terug te koop, met sy kosbare bloed. Ons identiteit lê in Christus. Ons waarde, ons alles lê in Christus. Kom ons praat met hom. Ons dierbare Hemelse Vader, dankie Here, dat U ons so veel en soveel waarde ag in ons. En dat ons identiteit net in U kan kry. Help ons asseblief, Here. En vandag, Here, is daar miskien baie jong mense wat daar sit wat sê, ek wonder wie is ek? Wonder waar behoort ek? Waarheen moet ek? Is ek regtig waar die moeite werd om eers in hierdie lewe te wees? Here, en ek bid vir elkeen van daai jong mense, ou mense, wie ook al hierna luister, Here, dat hulle na U toe sal kom. Here, dat U hulle lewens sal vat, dat U hulle sal oplig in die son van genade, Here, en dat hulle sal besef, dat hulle U kind is,
En dat hulle alles vir u moet gee. Asseblief, Here, neem ons levens vandag. Maak dit en vorm dit, Here, soos u dit graag wil hê. Gee ons u identiteit terug, wat die duivel van ons gesteel het. Amen. Baie dankie. Mag die Here julle ryklik seën.